Goeiedag in en ommers. Wat 'n heerlike voorreg het ons vandag om met Philip te gesels. Baie welkom, Philip. Baie dankie vir die geleentheid. Ons sit in die wonderlike kantore van Property Koza wat trots hierdie episode geborg het. Philip, van waar af is jy? Ek is woonagtig hier in die Velddrif omgewing en ek is 'n onafhanklike finansiële adviseur vir SFP, wat staan vir Succession Financial Planning, en ons is 'n een-stop huis wat alles wat jy kan aan dink wat versekerings aanbetref hanteer, en die kliënt hoef dan nie na enige ander tweede plek toe te gaan om nog sal ek wil sê advies in te win nie, en ons hanteer alles wat lewensdekking, boedelbeplanning, testamente, beleggings, korttermyn, medies ensovoorts. So ons is 'n een-stop huis vir al daai voordele. Dis omtrent 'n mond vol. Dit is wonderlik om te dink dat jy by een persoon kan gaan sit en jy kan van jou voertuie af tot jou huisinhoud, tot jou huis, tot jou medies, alles onder een dak hou. Hoe gerieflik is dit nou vir 'n kliënt? Dit is 'n ongelooflike voordeel om met jou pakkie te stap en jy gee dit by een persoon in en alles is op sy plek. Sê vir my, Philip, hoekom is versekering belangrik? Ek sal in die eerste plek sê gemoedsrus. As ons gaan kyk na verbande spesifiek, by enige instelling is dit verpligting dat jy een of ander sekuriteit, vorm van sekuriteit moet bied. En die maklikste manier is 'n lewenspolis. Maar daar is sekere dinge om na te kyk oor hoe jy dit sal ek maar sê in plek sit. Elke kliënt het 'n verskillende hoe kan ek dit stel, 'n verskillende profiel en ons handel dan volgens dit en dan wys dan vir die kliënt uit wat is die verskillende opsies beskikbaar en is meer om vir die kliënte ingeligte besluit te kan laat neem om dan die besluit te neem op die ou einde van die dag. Ja. Kyk, ons het nou onlangs dood in ons familie gehad en ek moet vir jou sê, hulle boedel of hulle eksekuteur was 'n instansie gewees wat jy net 'n nommer is. En dit is so hartseer as jy eers daar kom en jy besef jy's net 'n nommer en jy word nie gesien as 'n persoon nie. Daai dringendheid om 'n persoon te help en goed af te handel in die moeilikste tyd van jou lewe, het ons nou eerstehands ervaar, is baie baie traumaties. Jy het vir my genoem julle werk deur 'n sekere instansie wat jy nie net 'n nommer is nie. Verduidelik bietjie vir die kijkers, hoe werk dit? Goed, ek weet nie of ek die maatskappy se naam mag noem nie, maar kom ons hou dit maar eers. Jy kan die naam noem. Goed. So ons maak gebruik van Capital Legacy en die groot ding gaan oor daai verhouding tussen jou adviseur en dan die gemoedsrus dat dinge afgehandel gaan word. So Capital Legacy, waar jy by 'n ander finansiële instelling moet jy na hulle toe gaan, sal hulle na jou toe kom om eerstens die testament op te stel en dan ook by die afhandeling van die boedel kom hulle uit na jou toe en hulle kom neem die boedel op, en dit vat vir ons basies, as alles in plek is, basies 8 maande om die boedel af te handel. Wat die testament ook bied, is 'n produk wat jy kan aanheg aan die testament wat sekere kostes sal dek. En ons weet hoe dit met tye gaan. Ons dink dit kos geld om te lewe, maar dit kos ook geld om tot sterwe te kom, want daar is baie fooie en kostes wat gedelg moet word. En dis waar hierdie produk saam met die testament en baie handig inkom en kliënte is innig dankbaar daarvoor, want jy weet nooit wat kan gebeur in tye van Ja, nood ons nie. sit nou definitief met so 'n situasie waar ons 'n astronomiese bedrag van geld moet inbetaal wat nie beplan voor was nie en daar was gedink dat alles uitgesorteer is. Dis baie belangrik om daai inligting te doen en reg te hê en wyse besluite te neem voor daai dag kom wat jou familie dalk met baie trauma gaan sit en dan nou nog onvoorsiene kostes. Dis hoekom dit belangrik is om by die regte persoon uit te kom om na jou goed om te sien. En dit gaan nie net altyd oor dood nie. Dit gaan oor as jy nou 'n nuwe huis koop. Hoe belangrik is dit om die versekering alles in plek te hê vir 'n nuwe huis, en dit doen julle ook? Ja. Weer eens om terug te kom na dit, Elke kliënt se situasie is verskillend, maar dit gaan op die einde van die dag oor gemoedsrus. Alle finansiële instellings wat lenings doen, soek een of ander sekuriteit. En dan dis waar lewensdekking ter sprake kom en jou termyn wat jy het, daar's verskillende opsies. Jy kan 'n termyn kies of jy kan 'n hele lewenspolis kies, maar dit word so gestruktureer vir die kliënt se doelwitte en dat dit instaan vir die verband en dat die familie wat agterbly nie te nagekom word, want as daar nie enige dekking is om die uitstaande skuld te delg nie, dan gaan kyk hulle, dan moet ons maar eenvoudig die huis terugneem en dis nie wat jy wil hê nie. En jy wil graag weet, as jy jou kop neerlê, dat jou gesin kan soos normaal voortgaan soos voorheen. Baie baie dankie, Philip. Dit is werklik vir ons 'n voorreg om bietjie met jou te gesels. As jy regtig gemoedsrus wil hê, maak nie saak in watter area nie, of dit nou voertuie, huise, medies, enige lyn van versekering, kom praat met Philip. Philip, waar kan ons kykers jou in die hande kry? Ja, deesdae gebruik almal maar die WhatsApp boodskapie, so ek kan my nommertjie gee. Jy kan My vir ons jou nommer is 078 911 8855 of gaan kyk op Facebook ook gerus. Dit is Philip M @SFP Advice waar hulle daar in die hande kan kry, of ook per e-pos is dit philip, phillip, m @sfpadvice.co.za. Nou daar het julle dit. Julle het geen verskoning nie. Julle kan met sekerheid en gemoedsrus by Philip instap. Hy kan jou help met alles. En dan wat lekker is, is alles op een plek is, is jou premies ook altyd beter. So maak die wyse besluit, gaan kuier vir Philip. Julle gaan verseker nie spyt wees nie. Philip, vreeslik baie dankie dat jy vir ons gekuier het vandag en baie baie dankie aan property.co.za wat dit vir ons moontlik gemaak het. Baie dankie. Mooi loop.